Ons is ons. Matteus 6 vers 9 sê: So moet julle dan bid. Ons Vader wat in die hemele is, laat u naam geheilig word. Let op dat Jesus ons nie leer bid: My Vader in die hemel, gee my my daaglikse brood, vergewe my sondes soos ek ander vergewe, lei my nie in versoeking, verlos my van die bose nie. Nee, ons bid ons. Ons bid saam met die kerk, namens die kerk. Ons gebede is so ek gefokus. Ons glo veral dat God daar is vir my, om my te seën, dat my geestelike lewe oor my gaan. Ons isoleer ons van die Jesusgemeenskap. Dis egter geen Christendom nie. Christendom word saam gedoen. Ons groei in verhouding met ander. Ons beoefen ons gawes ter wille van ander. Ons vind ons leiding saam met geestelike vaders en moeders. Ons dien en reik uit saam met die kerk van Jesus. Liefde impliseer tog verhouding. Laat ons ophou met ons ekkige vleeslike godsdiens. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, vergewe ons dat die wêreldse individualisme en verbruikerisme so op ons afgevryf het dat alles oor my gaan. Maak my meer van 'n gemeenskapsmens, soos die Bybelse bedoeling is. Help my om te dien, te gee, nie net te vat nie. Amen. Die Here seën jou.